Dit bly koel tot koud in die oggende oor die land met ligte reën die naweek oor die kusgebiede en aangrensende binneland. Andersins 'n lieflike naweek vir Suid-Afrika. Na my stappie sal ek in die ateljee vir julle 'n volledige voorspelling gee. Okay, julle, dit gaan 'n bewolkte en mistige begin aan jou Saterdag wees vir dele van die Wes-Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, asook hier oor die Hoëveld. Nou dit is 'n tipies verherfs as gevolg van ligte winde en 'n vogtige lug wat vinnig afkoel oornag en die mis vorm. Dit kan gevaarlik wees, so asseblief om daarmee misligte aan te skakel. Reën by moontlik in die Oos-Kaap en dan later gaan dit 'n sonskyn en 'n droë dag wees vir die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Met ook 'n paar ligte reënbuie wat later kan versprei langs die kus van KwaZulu-Natal. Daar is 'n klein kans dat 'n ligte reënbuie kan val hier oor die suide, maar dit gaan eintlik maar net wolke en 'n mis wees met ook 'n 30% kans dat 'n donderstorm kan beweeg oor dele van die Oos-Kaap en die aangrensende binneland en daai omgewing. Weer miskolle sonoggend hier in dele van die Wes-Kaap, die Oos-Kaap, dit sluit in die oostelike gedeeltes van Suid-Afrika. Later gaan dit 'n sonskyn droë dag wees met 'n swak koue front wat suid gly. Hy gaan maar wolke inbring later vir dele van KwaZulu-Natal met 'n skrolkans van ligte reën wat kan val in daai omgewing die aand en vroeg die oggend hier oor die suide. Maar dit is ook maar net 'n 10% kans. Gaan eintlik maar 'n meestal droë Sondag wees. Dit gaan vinnig koud raak oornag tot maandagooggend, later sonskyn weer vir die grootste gedeelte van die land met net ligte motreën moontlik maandagooggend langs die oostelike platoorand. Ons windvoorspelling wys ligte winde Saterdag oor die sentrale gebiede met aanlandige vloei langs die kus. Later gaan 'n suidoostere 'n fris en koelerig waai hier in Kaapstad. En dan 'n Sondag gaan 'n suidewind optel hier langs die Weskus, asook ons 'n buurlandse suidkus. Weer eens ligte winde oor die sentrale gebiede met 'n koelerige suidwestewind wat versprei langs die kus agter 'n swak koue front. Julle, dit gaan 'n koue begin aan jou Saterdag wees vir die binneland met net 2 in Bloemfontein, 1 in Bethlehem en die Kookdal tot vriespunt hier in Sutherland en dan gaan dit matig wees langs die kus. Later temperature is koeler in Gauteng in vergelyking teen die week met 24 in Mahikeng, Pretoria 22 in Johannesburg. Dit is ook 'n koelerig hier in die Groenskakering met maksimum temperature so rondom 20. Weer 'n koud Sondagoggend oor die binneland met net 1 in Bloemfontein nou onder 'n vriesvlak in Sutherland met -1 grade en temperature so rondom 10 die oggend in Johannesburg, later 'n lieflike gemaklike 25 in Pretoria, Mahikeng en is warmer in die Laagveld met hoë 20s in daai omgewing. Steeds koelerig hier in die Wes en die Oos-Kaap met maksimum temperature net so rondom 20, maar 'n warmer dag vir KwaZulu-Natal. Wel dis al van my af, julle moet 'n lieflike naweek hê.